Hierdie maand het ek net weer eens besef hoeveel uitdagings daar is wat die Suid-Afrikaanse grondprodusente in die gesig staar. As dit nie hoë insetkostes is nie, dan is dit 'n oormaat reën of selfs in party areas te min reën. Daarom lyk dit of die wêreld daar buite 'n bietjie droër begin raak, maar die nuutste voorspelling wat ons gekry het is dat daar 'n 70% kans is dat die La Nina siklus gaan aanhou tot en met Augustus. So wat dit vir ons plaaslike produsente beteken, is dit mag dalk nog vir so rukkie nat en koud wees. As ons nou skuif na die markomgewing toe, op die oomblik ondervind mieliepryse fundamentele ondersteuning deur bekommernis vir beskikbaarheid van wêrelduitvoervoorrade. Brazil en Argentinië het 'n slegte seisoen gehad en dit het die opbrengste vir uitvoere verlaag. Amerika se plantseisoen het op 'n slegte voet afgeskop, maar hulle het darm in die laaste paar weke opgevang met hulle plantproses en hulle so te sê klaar geplant. Ons kyk wel vorentoe na Junie, wanneer Amerika se eerste opbrengskattinge uitkom. Wanneer ons kyk is of Amerika genoeg voorraad vir uitvoere gaan hê, maar ook of hulle genoeg voorraad gaan hê vir biobrandstofproduksie. Met die hoë oliepryse het president Biden 'n mandaat uitgestel om die etanolproduksie in die land te verhoog. Dit gaan 'n groot hap vat uit die moontlike uitvoervoorrade en dit is 'n punt wat ons gaan moet dophou om te kyk hoe wêrelduitvoervoorrade lyk. Die plaaslike sojaboonpryse het die laaste maand redelik sywaarts verhandel, maar is nog steeds op historiese hoë vlakke. So waar ons bekommerd is, is dat daar verbruikers weerstand gaan begin inskop. So wat dit basies sê is dat die kopers nie meer bereid is om so duur vir die sojabone te betaal nie. Ons kyk ook na die persmarges tussen sonneblomme en sojabone en op die oomblik lyk die marges meer aantreklik in terme van sonneblomme, wat die vraag na sojabone dalk 'n bietjie meer kan verlaag en negatief die prys kan beïnvloed. Koringpryse is ook op historiese hoogtes en vind groot ondersteuning deur beide die oorlog in Oekraïne, maar ook fundamentele ondersteuning deur moontlike tekorte in wêreldproduksie. Die grafiek toon die internasionale graanraad se produksie vir uitskattings vir die groot uitvoerlande in die wêreld aan. Ons kan sien dat baie van die lande 'n laer produksieskatting het en ons verskeie redes hiervoor, maar wat die hoofrede is dat lande soos Kanada, Spanje, Frankryk en Amerika op die oomblik droogtes ervaar wat moontlike opbrengste negatief kan beïnvloed. Die oorlog bied ook nog steeds langtermyn ondersteuning. Ons het sprake gehoor dat Rusland dalk nou vir Oekraïne gaan toelaat om koring te mag uitvoer, maar al mag Oekraïne koring uitvoer, kan hulle dit nie noodwendig doen nie. Die oorlog het klaar die uitvoerinfrastruktuur redelik baie belemmer, so dit gaan die uitvoertempo van koring ook laer maak, wat gaan bydra tot die tekorte van wêrelduitvoere. Hierdie was net 'n baie kort samevatting van wat ons sien daar buite gebeur. As julle meer inligting verlang, kontak ons asseblief gerus of verwys na die skakels wat onder aan die video-opname aangeheg is. Baie dankie en lekker boer!